Away, away, away. Ek is nog top en hierdie is super skool. Is jou skool skerp? Skerp. Is jou skool cool? Cool. Speel jy in jou span vir die super skool? Die super skool. Julle kry 'n splinter nuwe ABS vir julle skool. Julle moet fokus. Ja, tot daar dit werklik is. Is jy seker? Die super skool. Super skool. Super skool. Kom ons speel super skool. Check julle later. Hou die blink aan bo. Die super skool.